die afgelope week so baie geleer oor wie jy is. Wie jy is, dit verwys in die eerste plek na jou persoonlikheid en jou waardes. Wat is jou passie? Verwys na waarvan hou jy? Wat is jou vermoëns? Waarin is jy goed? Maar nou is ons by die plek waar jy jou lewensmissie gaan neerskryf. Ons gaan 'n mengelslaan maak oor alles wat jy ontdek het en dit in een paragraaf skryf. Hierdie oefening het ek persoonlik op 32 gedoen en vir die afgelope 20 jaar is dit soos 'n kompas wat my gehelp het met groot besluite wat ek moet neem. Waarvoor moet ek ja sê? Waarvoor moet ek nee sê? Hier is meer as net 'n lewensmissie. Dit moet deel raak van 'n hoër missie. Dit moet ingevleg word in God se missie wat hy het om sy koninkryk op hierdie aarde te vestig. Viktor Frankl skryf hier oor deur te sê dat 'n mens meer mens word deur van homself te vergeet en vir ander te leef. Hierin lê die hoekom waarom jy 'n persoonlike missie moet hê. Dit gee jou 'n anker in die lewe om te bly by wie jy is en getrou te wees aan jou waardes en jou karakter. Dit gee jou 'n kompas om jou in die lewe te stuur in regte rigting sodat jy ware lewenssin by kan uitkom en 'n verskil kan maak in die koninkryk van God. Deur jou lewensmissie te ken en jou gedurig daaraan te herinner, bly jy op koers en hou jy jou lewe gefokus en dan vergemaklik het besluitneming. 'n Persoonlike missie bestaan uit basies uit twee boustene. Eerstens, wat wil jy bereik en watter bydrae wil jy lewer? Tweedens, watter waardes en karaktereienskappe moet vir jou 'n kompas wees wat by jou lewensdoel gaan jou help uitkom? Ek gaan jou so 'n bietjie inbind in my eie lewensstorie. Op 32 het ek my lewensmissie geskryf en met die jare so 'n bietjie al aangepas. Hier was my waardes. My waardes wat al vir 20 jaar my kompas is liefde, diensbaarheid, doelgerigtheid, integriteit, uitnemendheid, innoverend. Jy weet jy wat het ek gebruik as 'n simbool om my missie te beskryf? Dit was 'n boom. Hier was my lewensmissie. Ek is 'n boom wat geplant is in Jesus. Hy is die bron van my lewe. Ek wil geanker wees in hom sodat ek kan standvastig kan lewe en sterk kan staan in elke seisoen van die lewe. Nooit wil ek stagneer nie, maar ek wil altyd groei en ontwikkel, skepend wees, met nuwe idees na vore kom. My lewe moet vrug dra en blare van my boom moet skade weergee vir mense. Ek wil lewe verander en 'n plek skep waar mense veilig kan wees en kan groei. Ek wil hê mense help met ontdek wat hulle potensiaal is. Ek wil hê mense moet hulle drome bereik. Ek wil 'n dirigent in die agtergrond wees sodat leiers kan ontwikkel word en dat hulle impak kan maak. Ek het my missieverklaring ingevleg in elke deel van my lewe. Ek onthou as jong pa het ek 'n doelwit gestel en om my kinders onvoorwaardelik lief te hê en hulle te help om hulle eie drome te laat ontdek en te laat realiseer. En vandag as ek terugkyk, sien ek hulle verstaan en antwoorde gekry het op hulle roeping. En hulle keuse self oor hulle beroepsrigting was bepalend deur wat hulle roeping is. Vandag jou beurt. Skryf jou eie missieverklaring. Skryf 'n missieverklaring wat jou sal motiveer om voluit te lewe en 'n verskil in die koninkryk van God te maak. Wat jou sal motiveer om jouself te wees en 'n lewe te lewe waar jy 'n bydrae sal maak om hierdie wêreld 'n beter plek te maak. Wat vir jou kompas sal wees wat jou besluite gaan help bepaal. Jy het al reeds die afgelope tyd in jou boekie antwoorde neergeskryf. Vat daai antwoorde, skryf dit in jou lewensprofiel. Wat het jy geleer? Gebruik daai vrae wat jy geantwoord het en antwoord vrae soos: as jy jouself moet voorstel sonder om na jou werk te verwys, hoe sal jy jou voorstel? Wat wil jy hê mense moet op jou begrafnis van jou sê? Wat sal jy as 'n simbool gebruik soos ek die boom om jouself te beskryf? Nou is dit die groot oomblik. Kyk na al daai voorbeelde in jou boekie en dan skep jy vir jou tyd in hierdie week waar jy jou eie lewensmissie gaan neerskryf. En dan volgende week, as julle as groep by mekaar kom, share en deel met mekaar julle stories en jou ervaring rondom die skryf van jou eie lewensmissie. As jy die proses nou saam met 'n groep doen en wil julle nie die volgende oor gesels nie. Watter waardes in jou eie lewe gaan vir jou 'n kompas wees wat jou gaan help met ja's en nee's en besluite? Watter simbool sal jy wil gebruik om jouself te beskryf en waarom?
Dus geniet hierdie week waar jy gaan ontdek wat is jou lewensmissie wat God vir jou gegee het.